Goeienaand, baie welkom by Parel Boys High. Welcome to Paul Boys High. Ons verstaan dat u 'n lang dag agter u het, so ons wil graag deur middel van kort videoetjies, you will listen to a few learners, there will be some music items, and some of the staff, but we'll keep everything short and sweet. Die belangrike ding vir ons is, ons voel ons Opedag is 'n inligtingsgeleentheid, 'n joviale inligtingsgeleentheid, ons reël nie vermaak nie. Dis glad nie waarvoor Parel Boys High daar is nie. We want to show you Paul Boys High what it will look like every single day of your learner's potential 5 years. As ons dit nie kan regkry nie, dan het ons misluk. So wat u vandag gesien het is, altyd sport van een of ander aard. Drumline of koor of orkes raas altyd ergens, sonder om raas negatief te bedoel. Die snoepie is altyd oop, die boy shop is altyd oop, die swembad is altyd aan die gang, die museum is altyd oop. So dit is Parel Boys High elke dag. So as ons daarin kan slaag, dan kan ek vanaand deurslaap. Baie belangrik vir ons is dat ons besef, we know there's a school for every learner and a learner for every school. So ons wil glad nie probeer compete vir u leerder of u seun nie. As dit sy plek is en hy word aanvaar, fantasties. And if not, then it's fine. You will definitely not battle to get play somewhere else. So dis vir ons ook baie, baie belangrik. Kom ons spring dan onmiddellik weg at Paul Boys High. We experience, ek het nou net my remote verloor, maar ek hoop ek kry hom binnekort in die hande. Dis my walkie-talkie. Dis nie hy nie. Ek dink hy lê nog hier op die stoel. Ja. Groot verskoning. Ons seuns is baie luidrigtig. Our boys are very noisy. And I want to show you a few short video clips of how noisy they are. Baie keer is dit bietjie bedeesd, en baie keer is dit bietjie minder bedeesd, maar kom ons kyk 'n bietjie na hoe hulle kan raas. Of binne in die saal. Baie keer is hulle bietjie meer bedeesd. First prize worth 30,000 Rand goes to Mike Wang. En terwyl ons praat van bietjie noisy, kom ons luister na 'n musiek item. Ons is baie bevoorreg om die Sonare onder leiding van meneer Regard Kien op die verhoog te hê.
Baie dankie meneer Kuhn en die Sonare. Ons wil graag aanbeweeg na die akademiese gedeelte. Voor ons dit doen het, my naam Willem R.W. Ek was hier in die jaar van ons Heer 1982 in matriek. Een van die beste matriekklasse wat ooit deur die gange van Boys High gestap het. I was privileged to teach a short bit. I was a parent en ek is nou deel van die personeel. So dis vir my 'n reuse voorreg om hier voor u te staan. Let's look at the academic side of Paarl Boys High. This year, if you didn't know, we had the number 3 learner in South Africa, following last year's number 1 learner in South Africa. But the fact that this year number 1 and 2 were ladies, beteken ons het die tweede jaar in 'n ry die slimste seun in Suid-Afrika. So dit is wat ons doen, so tussen alles waarmee ons onsself besig hou. But that is what the full matric results look like. That was in the newspapers and on social media. But if you zoom in, the very important message is that one. Boys High beat balans. En daai boodskap gaan julle vanaand op verskeie maniere hoor. So if you zoom in, and you will see that, for example, he could have been number 3 or number 1 in Paarl Boys High. En ek het gedink ek gaan daai font kan lees, maar ek kan nie. Ek kan. Maar hy was ook op die junior stadsraad. Hy was by die debat betrokke. Hy was 'n CSV kringleier. Hy het vir die Eagles, as ek dit nie mis nie, rugby gespeel, die beste rugby span in Boys High, daar waar ek ook gespeel het. He did State-fit, Artscape, en dis die beginsel, Boys High beat balance. Look at number 3, Jacques Rousseau. He might have achieved 90% on the academic side, but he was also a prefect. He also did athletics up to Western Cape level. He did Olympiads en hy het ook rugby gespeel. En dit is waaroor Boys High gaan. En as dit vir jou aanloklik klink, doen aansoek. Maar as jy nie daarvan hou nie, asseblief, kom ons doen mekaar 'n guns. Hier by Boys High gaan jy alles doen. The importance of that picture for me is last year we had the first IT expo, CAT and IT expo. In other words, the learners could showpiece their best work in the hall here. Ons het selfs besighede gehad wat kom kyk het na hulle werk. Een van ons leerders het byvoorbeeld 'n werksaanbod gekry daai selfde aand. But the importance of that picture is, although those 3 learners were of the students with the top 20 best projects, die mannetjie daar op die linkerkant soos u kyk, het tweede span center gespeel. Die rooi kop, ek weet nie Nolly's tweede of derde span loskakel. En dit is waaroor dit by Boys High gaan. Boys High beat balans. Kom ons luister bietjie. Wees meer as net een sport of akademie. Speel rugby en doen drama. Speel skaak en swem. Mik vir doeksleerling en wees die gees van die geeskomitee. My naam is Han Wilken. Ek is 'n trotse koshuisleier en ek doen rugby, waterpolo en atletiek. Alhoewel ek nie 'n A-kandidaat is nie, voel ek nog steeds ek pas in by Boys High. Boys High beat balans. Maar kom ons luister na die graadhoof van graad 8, meneer Tertius van Sail. Good evening, ladies and gentlemen. My name is Tertius van Sail and I'm the grade 8 of the grade 8s. Ons lese in Boys High is tandem circulus arbor fit. Dit beteken die twygie word uiteindelik 'n boom. Die ontwikkeling van 'n twygie tot 'n boom oor 'n tydperk van 5 jaar in Boys High sal definitief op 'n gebalanseerde manier plaasvind. We don't want our boys to only play cricket or only sing in the choir or only study. Ons wil graag hê hulle moet in meer goeders deelneem. Ons glo ook daaraan om ons seuns deel te maak van die Boys High ethos van goeie gedrag, goeie leerlingskap en goeie sportmanskap, spesifiek in daardie volgorde. Want 'n seun wat nie goeie gedrag het nie, kan definitief ook nie 'n goeie leerling en 'n goeie sportman raak nie. We are very proud of the way our boys conduct themselves wherever they go. They are, after all, the chief marketers of the school, and it is therefore important for them to become a complete part of Boys High. My motto is, the more you give of yourself, the more you receive from the school. Wanneer u die besluit neem om u seun hier in te skryf, moet u besef dat u vir die res van u lewe deel raak van die Boys High familie, en wat 'n groot voorreg is dit nie. Good luck for the rest of the grade 7 year, and we hope you make the right choice for your high school years. Baie dankie.
Kom ons luister na nog 'n graad 8 koshuisleerder. Vergewe hom, hy was so klein bietjie senuweeagtig. Goeienaand dames en here en potensiële boysaiers. Soos julle gehoor het, is ek Karina Jansen van Rensburg en ek is die skoolberaader hier by Boysai. Soos julle reeds gehoor het, Boysai bied balans en julle gaan dit nog verskriklik baie vanaand hoor. Ek is net een van die skakels in 'n baie sterk ondersteuningsketting hier by Boysai. Jou vlak van emosionele intelligensie bepaal op die ouende jou vlak van geluk en sukses. 'n Mens se emosionele intelligensie beïnvloed ook jou verhoudings en hoe jy uitdagings aanpak, as ook die potensiaal wat jy op die ouende bereik. That is why I work very closely with the critical role players of each boy to make sure that he does not only develop on an academic, cultural and sport level, but also on an emotional one. Hierdie holistiese benadering wat ons volg tot die seuns, maak dat ons op die ouende met 'n geruste hart aan die einde van hulle skoolloopbaan 'n gebalanseerde jong man die wêreld kan instuur. Baie sterkte met julle keuse en ek hoop julle het 'n heerlike aand. Dankie. Kom ons luister dan ook gerus na die hoof van Boysai se kultuur, mevrou Marissa van Molendorf. Goeienaand ook van my kant af, dames en here, en potensiële klas van, is dit 2028, as ek dit so vinnig uitgewerk het. Julle het dit nou al baie gehoor, ek sê dit weer, ons is trots om te kan sê Boysai bied balans, dis waarskynlik hoekom ons dit so baie sê, en ons bedoel dit wanneer ons dit sê. Dit is regtig ons missie om gebalanseerde jongmans hier uit te stuur, om 'n verskil te gaan maak in die wêreld. Ons sê altyd, 'n Boysaier is iemand wat 'n positiewe verskil in 'n negatiewe wêreld kan maak. Om Boysai te kies is dan ook 'n keuse vir 'n seun wat holisties gaan ontwikkel, soos mevrou Jansen van Rensburg nou ook gesê het. Akademies, sportief, kultureel en natuurlik emosioneel. And at this point, I could present to you a long list of all the cultural activities that we do offer at the school, from the adventure club, the debaters, music, the dramatic and the short film society, right through to whatever is on that list. But I'm sure that you do keep updated with our social media and our website. So rather, I would use this time to comment on what I believe to be the main difference between Boysai and other schools on cultural front. Now, the problem in the majority of schools that I came across is that sports practices and cultural activities tend to occur at the same time or during the same time slots. But I'm proud to say that at Boysai, your son will never have to choose between sport and culture. Dit is inteendeel 'n algemene gesig om die manne van die rugbyveld of die hockeyveld te sien afhardloop en vinnig reg te maak vir 'n kooroefening of 'n debatskompetisie of wat ook al. Die tweede, kom ons noem dit nou maar mite of miskonsepsie, jy hoef ook nie reeds op laerskool aan musiek deel te neem, in die koor te gesing het, vir jou skoolkoerante geskryf het of wat ook al, om te kan deel vorm van enige van daai verenigings in Boysai nie. Ons besef dat al die laerskole nie dieselfde geleenthede bied nie, en daarom vat ons jou net soos van waar af jy is, en jy is meer as welkom in enige van ons verenigings. We pride ourselves on the fact that our staff are experts or specialists in their various fields, not only on academic level, but also on the extramural activities that they offer, and some are even recognized at national level for their expertise. And we also have a headmaster that does not only support culture and the performing arts, but is also an active promoter of that aspect of the school. He's an avid guitar player and he regularly performs at our concerts.
En as u my advertensiebreek sal gun, as u my nie glo nie, of as u graag dit in aksie wil sien, dan is u meer as welkom. Vandag oor 'n week, Woensdag die 1 Maart, het ons eerste groot konsert van die jaar, die pikniekkonsert, hier op die veld voor die skool. Dit is 'n heerlike kuiergeleentheid. Daar is stalletjies, lekker kos en drinkgoed, en van ons beste musikante, die koor en die orkes is weer in aksie, die drumline, alles wat u vanaand gesien het en nog baie meer. So kaartjies is by die skool en ook op webtickets beskikbaar. U is so welkom om net nog 'n kykie te kry in wat Boyseye bied op kultuurfront. Ek sluit nou af en ek nooi graag vir Clito van Rooi vorentoe. Clito is 'n man van min woorde, maar hy is een van ons skoolprefekte en musiekprefekte, en volgens my so 'n sprekende voorbeeld van Boyseye bied balans, en ek dink jy gaan nou hoor hoekom. Baie dankie. Evening, meneer Swart, meneer RV, parents, and future Boyseyes. I'm Clito van Roy, the choir leader, and I would like to say welcome to the Open Day of 2023. In Boyseye, we have a saying, Boyseye beat balance, which means we don't only excel in sports, but we excel in academics and culture. I would highly recommend your son to experience these extramural activities, such as drumline, wind band, debating, and choir, to experience the full Boyseye journey. As a school prefect, a music prefect, second team hockey player, and ballet dancer, I can easily say there's a place for everyone in Boyseye. Thank you. Let's move towards the more active side of Paul Boyseye. Obviously, to be able to produce top sports results year on year, which we do, you need to have good conditioning and fitness coaches. En ons is nou bevoorreg om te luister na meneer Reino Rus. Reino, kan ek jou video begin speel terwyl jy opstap? Ek gooi solank 'n videoetjie. Goeienaand dames en here. Ek is Reino Rus, Boyseye se sportwetenskaplike. En ek wil net noem elke keer wat ek hierdie video kyk, dan wil ek myself so 10, 15 jaar teruggooi, want dit voel dit vir my ek is bereid om soos van hierdie manne deur mure te hardloop. So dit laat 'n man se hare altyd regop staan.
Maar ja, soos hulle in Engels sou sê, that's just a nutshell. I do think and feel there are people out there with a misconception with what conditioning entails. And these days, it's more the science part behind it, for us preparing the boys as best we could, and obviously to try and limit injuries, rather to focus on seeing how big we can get boys and how strong we can get boys. I'm proud to say that I do have 5 assistants that run this very full program of ours, of which are 3 full-time. So dit is 'n redelike besige program. En dan het u vanaand ook vir Coach Koenraad gesien, wat vir ons 'n stoei-konsultant is, wat in en uitry van Durbanville af, ook 'n oud skoolier en altyd bereid om terug te gee. U het ook u het ook vanaand opgemerk dat die seuns wat met u gepraat het binne die gym, those are the boys who are the gym prefects. They are the ones who take leadership and obviously ensure that there is total control and discipline inside the gym, whether I'm there or not. Lastly, I would also like to make mention, in her absence, our physiotherapist, Ansel Brink, en Dr. Kobus Eis, ons orthopediese chirurg, span en skooldokter. En tussen die 3 van ons, ek dink ons gym prefecte of die gym prefecte was veronderstel om dit vanaand te noem, en ek glo hulle het, dat daar kommunikasielyn is tussen ons. U sou 'n bord gesien het in die gym wat sê RTP, and that abbreviation for us is just so that we know it's a return to play protocol system, just so that we know and obviously control the boys with what happened, when he will be returning to training, and when he will be returning to play, whether it's a hockey player, a rugby player, an athlete, no matter what. Our gym is available for every single student, whether he's a cultural boy, whether he plays for the E or the F team. There will always be an opportunity for someone to be able to exercise. And then obviously the gym's being open, it's a question I do get often. The gym is open from 2:30 in the afternoons until 6 o'clock. Yes, at the moment, we are busy at 5:10 in the mornings. Most mornings at the moment, trying to prepare our winter sports as best we can. And yes, if there's any other questions, please feel free to email me, make contact with the school, and I'll gladly be able to assist if I can. Thank you very much. At Paul Boys, we're also very privileged to have a very well organized old boys union. Ons kyk daar op die skerm, dan sien ons van hulle, Karel Du Plessis, David Frost, natuurlijk die baie bekende mannetjies Roe, in the top right-hand corner, one who's in the movies and arts, en een wat ook nie meer met ons is nie, baie groot gees gewees. En natuurlijk die baie bekende klas van 82, dus net 6 van ons daaronder, maar staan daai skyfie vol, soos wat u kan sien. Maar kom ons luister gerus na die ondervoorsitter, meneer Arno Nel kan nie wees nie, die ondervoorsitter, Peru de Tooi. Peru, jy wil ietsie oor daai skyfie sê, ons luister baie graag na u. Baie dankie meneer RW. Die sleg deel van om na meneer Rus te praat is altyd, ek voel om een of ander rede asof ek my toespraak moet weggooi en 'n opreiende spanpraatjie moet lewer. Maar kom ons vergeet my eers daarvan. Good evening ladies and gentlemen, parents and guests of honor, the grade 7 boys. Gentlemen, very welcome here on behalf of the Old Boys Union. I hope tonight exceeds your expectations, that it leaves an indelible mark on your memories, and that it simplifies the decision you need to make about next year. But having said that, I think you might be suffering from information and sensory overload, and you will probably need time to digest what's happened here today. So I'm going to keep it simple and short. I'm going to ask you 4 questions, or give you 4 questions and 4 answers. Let's call them the W questions. It will be who, where, what, and why. So the who is quite simple. We are the Old Boys Union.
We are the only representative of boys that have sat on these desks. The where is, you probably already know where we are. We're situated in the museum at the bottom of the school grounds where you walk through tonight. We have an excellent staff of 3 permanent people, being run like a company. We have portfolios, we have a budget, we have sponsors, and we meet regularly, and we serve a database of about 7,000 old boys. Die wat is, ek kan eintlik baie lank praat oor die wat. Ons is die platform vir die oud studente, soos ek gesê het, 7,000. Ons hou golf daar, ons reël reunies, ons, vir die van julle wat al bevoorreg was om die groot break by te woon, ek dink is 'n uitstekende funksie wat ons elke jaar hou. Ons bedien oud studente selfs oor see. Daar waar genoeg oud studente is, het ons mini-organisasietjies gestig, wat ons noem tandems. Dit is mini klein studente unies. En dan skakel ons ook natuurlik met die skool. En 'n baie belangrike rol wat ons vervul is, ons is die draers van die kultuur en die waardes van die skool. Julle moet onthou, ons het 'n kollektiewe geheue van 155 jaar. Van daardie tradisies en waardes en gebruike mag dalk verouderd wees, maar die gesprek en die dialoog is oop met die skool en dit is vir ons altyd lekker om dit te deel. Dit deel is vraag nommer 3, die laaste een is why, die hoekom. Van julle mag vra, hoekom moet ek luister na nog 'n toespraak van 'n middeljarige, met respek aan my medesprekers, nog 'n toespraak van nog 'n middeljarige man in 'n quasi-skoolbaadjie. Hoekom moet ek luister na 'n organisasie waaraan ek nie vir die volgende 6 jaar gaan behoort nie? En ek gaan nie die vraag beantwoord nie, maar ek gaan julle los met 'n beeld en ek wil hê julle moet 'n bietjie gaan dink oor daardie beeld. Julle sou dit dalk opgemerk het, daardie beeld is 'n foto wat hang in die museum. Dit dateer uit die jaar 1907 en dit beeld seniors uit van my ou koshuis Bellevue. En nee, moet nie my vra oor die snorre nie, dis voor my tyd. Ek het 'n kantoor in die museum en ek kyk gereeld na die foto en die foto spreek nogal na my. 1907 is 123 jaar terug. En as jy dit nou wel in jou eie terme plaas, as graad 7 seun, dis so 4 of 5 geslagte terug. Met ander woorde, dis jou agteroupa grootjie se tydgenote. En dis ouens wat ook vir 5 jaar in Boysay was. Kom ons gee hulle toe, dalk 6 of 7 gemeet in die snorre. Maar hulle was hier vir 4 of 5 kort jare gewees. En toe het hulle die skool verlaat en van hulle 80, dalk ouer geraak 90, en vir daardie tydperk was hulle deel van die oud studente-unie, waarvan ek ook deel is. En as ek nou wil spog, kan ek sê, ja, party van hulle het, want dis letterlik die geval, party het staatspresident geword, party het Springbok rugby kaptein geword, party het Springbok rugby afrigter geword, party was 'n biljoenêr sakeman. En ons kan sê, daardie ouens het ontsettend baie gedoen om ons samelewing vorentoe te vat. Maar baie van hulle was ook net 'n pa gewees vir 'n seun, of 'n man vir 'n vrou, of 'n vriend vir mense rondom hom. En hulle het op hulle stil manier, het hulle ons samelewing vorentoe gevat. Die Engels het 'n uitdrukking wat sê, they were the fabric of our society. En hulle kon ons samelewing vorentoe vat, want hulle was goeie paas vir hulle seuns en hulle dogters. Hulle was goeie mans vir hulle vrouens en hulle was goeie vriende vir die mense rondom hom. En hulle kon daardie goed doen, want hulle het waardes gehad wat hulle hier geleer het, wat hulle kon uitleef. Ek ken nie een van hulle nie, hulle is 'n bietjie voor my tyd, maar ek voel half deel van hulle, want ek voel net soos hulle kan ek ook daardie waardes uitleef, en ek is deel van 'n gemeenskap van oud studente wat omgee vir mekaar, wat die samelewing vorentoe vat. So vir vanaand se graad 7 wil ek net sê, ons sien uit daarna om julle in die skool te ontvang, en ons sien uit na julle loopbaan hier, en ons sien uit daarna om deel te wees van die oud studente-unie gemeenskap saam met julle. Baie dankie.
indrukwekkende woordeskat wat hy daar uitgestal het, meneer De Tooy. Ek dink wat hy probeer sê het is om 'n boysaier te wees eindig nie in matriek nie. Dis 'n lewensreis vir die res van jou loopbaan as mens. Let's move on to our satellite campuses. Ons kon nie vanaand vir u daar een vat nie. The Paul Boys Astro or the Turf, just down the street. Hierso is vinnig drone footage van wat u daar te wagte kan wees. Dan natuurlijk die Buco Brugstraat, the sports facilities down at Brug Street. You will find us playing cricket, rugby, athletics, tug of war. Ons cricketfasiliteite het ook indoor en binnenshuise nette en turf buitennette. Kom ons kyk gou na drone footage van Buco Brugstraat. Pragtig. Daar is 'n foto van ons cricketfasiliteite, 4 bane, binnenshuise nette. Dan atletiek, sometimes we're on our own, sometimes we join hands with Girls Eye, like we've just done, en dan doen ons hierdie gou in die middel van die week, want ons naweekprogramme is 'n bietjie vol. So as ons teen die groot skole meeding, moet ons dit ergens in die middel van die week inpas, en dan gebeur dit. Klank. Prestige kampioen is was die verskil op die ou end slegs 61 punte. 955 teenoor 894 vir die kampioen van 2023. Voor ons aanbeweeg, ons wil nie op bekers en trofees roem nie, want jy kan môre verloor, maar dit is dalk goed om net te noem dat vandat ek by Boys Eye begin het in 2018 het ons nog nie prestige atletiek verloor nie. So well done aan ons atlete. Then obviously the biggest school sports rugby game of all of the world is the interschools, waar besighede hulle self verdeel. Ek gaan nie sien wie agter geraak nie, klankkamer, ek gaan kalm bly, ek gaan nonsens praat totdat dit opgekom het, baie dankie. Natuurlik interskole. Ek lekker hier op die Vrydag aand vir ons môre Saterdag die 4 Augustus vir gym aanvat op Voorstraat. Hulle sê it's coming home, ons sê come and get it. Dis maar net van ons oud leerders wat daar so 'n bietjie geraas het. Obviously interschools runs for about 2 weeks. There's old boys activities. We've got big sponsors. Sportsman's Warehouse at this moment is the interschool sponsor. Vir hulle is dit net ongelooflik om 'n pad te stap saam met die skole. Natuurlik 3 skole, Parelgym, Parel Boys Eye en Girls Eye, Hoër Meisieskool. Ongelooflike 2 weke, wen of verloor. Dit bly fantasties om deel daarvan te wees. En natuurlik sluit dit in die hockeyaktiwiteite wat reeds die Saterdagoggend plaasvind. En as jy 'n jaar het soos laas jaar, dan wys jy dit net so vinnig, maar jy roem nie daarop nie, want ons het alles gewen. Daar onder 13 meisies, ag, dis nie belangrik nie. Dit doen ons onder 16. Dan onder 19. Simonson. Wow! Master of dancing! Gives it to Evan Roos, the big man with the pace! Does Evan Roos have the gas to go all the way? Have you ever seen anything like it? 20,000 people watch on! 10,000... Maar kom ons luister na ons sportorganiseerder, meneer Frans Kloete. Good evening, ladies and gentlemen. It's a privilege for me to share some of Boys Eye sport with you. Waar is al die jong manne? Eers hier die lig geslig. Die jong manne, ek wil gou vir jou net so klein bietjie van 'n tip gee as jy Boys Eye toe kom. Jy het nou gesien op hy atletiek foto. Elkeen van daai manne wat daar na die wen gehardloop het, wat in blou was,
het 'n selfoonnommer gekry. Nou jy kan vir jouself dink in 'n blou baadjie kry jy baie makliker 'n selfoonnommer by 'n jong dame wat ook in die skool is. So dit gaan as een van ons hoofsporte op die stadium. Blou baadjie is gelyk aan 'n selfoonnommer van 'n jong dame. Dames en here, vanaand se sport, ons hoef nie te praat oor die A-span sport of al daai goed, die media doen dit gelukkig vir ons. Wat ek vanaand, ek het 2 jong manne hierso wat van graad 8 af sport en boysai beoefen. Vir ons is die belangrikste deel om vir jou te sê dat jou kind is nie op 14 jaar al 'n Springbok speler nie. Ons is meer ingestel op jou kind wat op onder 14 vlak, E, F, G, selfs 'n H-span ontwikkeling kry. Dat hy afrigting daar kry, wat hy in enige ander skool op 'n A-span vlak gaan kry. Dit is ons doel van sport by boysai, is om jou kind ten volle te ontwikkel. Het sy dit 'n gedissiplineerde sportman is, het sy dit in vaardighede is, het sy dit is, dat hy kan uitgaan vir sy maatjie gaan sê, ek het hierdie jaar vir die F-span gespeel, maar ek was deel van 'n span. En dit is waar boysai verskil van die res. Ons gee om vir jou in watse span ook al jy speel. Ons het 28 rugby spanne in die skool. Dis die meeste in Suid-Afrika. Kyk, verlede week het 23 cricketspanne wedstryde gespeel in die skool. Die meeste in enige skool in Suid-Afrika. Ons bied vir jou die grootste crickettoernooi in die wêreld aan, met 56 spanne wat kom deelneem in Januarie. Dis maar net 'n voorbeeld van hoe belangrik sport in jou lewe, maak nie saak wat se ouderdom jy is, gaan speel by die skool hier. Ek het vir van Heerden Pretorius wat van graad 8 af al hier sport doen in op alle vlakke, het ek vir jou wat mee gaan gesels. And then our friend Josh, he's a Namibian hockey player. He plays for the World Cup squad. Hy is nie eers van Suid-Afrika nie en hy pas in ons prentjie. Okay, dis the best foreigner from Namibia you will ever meet. Okay, maar as jy nie vir my glo nie, glo die 2 manne wat nou met jou gaan gesels. Goeienaand dames en here. Die Hoër Jongenskool Parel is 'n skool wat baie trots in sy rugbyprogram het. Van onder 14F regdeur tot eerste span word daar gefokus nie net om 'n beter speler te raak nie, maar terselfdertyd te groei as mens. Wanneer jy in graad 8 inkom en deel vorm van die rugbyprogram, gaan jy nogals baie te doen kry met meneer Reino Rust, ons hoof van kondisionering. Hy gaan seker maak jy's lekker fiks en op standaard reg om te speel, as ook ons fisioterapeut mevrou Ansel Brink wat na alle sportbeserings omsien. We are also privileged to have good healthy competition close to home here in Ored Street, like Paulrus, Boland Landbou and obviously Gym. The greatest honor of my life so far has been to pull that blue, white and blue jersey over my head Saturday after Saturday with the entire school by my side. And that feeling of pride and passion, as we call it, is something I wish for every single one of you. Thank you. Good evening, Mr. Swart, parents, teachers, and future boys' eyes. My name is Josh van der Merwe, and tonight I'd just like to talk to you a bit about Paul Boys' Eyes hockey. Before I do, I'd like to give you a brief introduction of myself. I've been playing hockey for as long as I can remember, and over the years I've really grown to fall in love with the sport. I'm currently playing for the Namibian national men's team, and I'm part of Boys' Eyes' first team. Hockey at Boys' Eye has really grown over the years, producing amazing hockey players that have continued their careers at a university and even a national level. The coaching staff, led by Mr. Rowan McLaughlin, has done a great job and continues to do so in developing the players of the school, not to just be better players, but better men. We currently have around 250 hockey players in the school who train on Boys' Eye's own hockey turf. In previous years, we were only able to take our first and second teams on tours and tournaments all across South Africa, but it's grown so much to the point where we're almost able to take every single team on these tours with us. Other than that, I think we have a tour in March at Westville where I think every single hockey team is partaking. We're all going as hockey of Boys' Eye. And then other than that, I'd also just like to speak about the pride and passion you feel stepping out onto the turf to represent the blue, white and blue. It's almost unexplainable. The feeling of playing under the Friday night lights and into schools games is unmatched, and
yeah, with that, I'd like to just close off my speech, and I look forward to seeing each and every one of you in the Blue Blazer. Thank you. Dankie manne. Indien daar enige vrae rondom die sport is, ek sal na die tyd hier buite wees, as julle welkom te gesels, en dan die manne net oor buitesporte, sport wat die skool daar nou nie aanbied nie. Ons gee erkenning aan buitesporte, solank jy in 'n skoolsport ook deelneem. So indien daar enige vrae rondom sport is julle welkom my na die tyd buite te kry. Lekker aan verder. Ek dink meneer Kloete het 'n baie belangrike punt aangeroer. Ek wil net gou met die menere praat. Mamma, julle moet nou nie luister nie. By Boys Eye het die voorreg om 'n vriendin te hê in Girls Eye, 'n vriendin in La Rochelle, een in Bloemhof, een in Parelgem. En as jy atletiek doen, Girls Eye en La Rochelle oefen saam met ons daar by Brugstraat. Boys Eye het nog nooit so baie atlete gehad soos die laaste 2 jaar. Jy kan 'n meisie op die 100 meter merk hê en 'n ander skool sien op die 200 meter merk, maar dis tussen jou en haar, hulle moet net nie uitvind van mekaar nie. Kom ons luister wat hierdie man te sê het. Hi, I am Duncan Griffiths, and here at Boys High, we are a band of brothers that support each other in every endeavour. I am part of the first chess team, and I do debating, I'm part of the choir, and I'm part of the wind band. And I know that here at Boys High, whatever activity I might want to partake in, there will always be a fellow Boys Higher that will have my back. Hi. Meneer RW, dis nou ek oor bemarking. 4 skyfies, ons gebruik amptelik, die skool se amptelike kommunikasieplatform is D6. Die ou weergawe is D6, kan nie eens onthou nie, die Connect, die swart app is die nuwe weergawe. Daarmee gesels ons met die ouers. And we firmly believe, due to the fact that when your son leaves Paul Boys Eye after matric and he goes to study or work or whatever the case might be, sy werk sal nie vir u bel om te sê hy moet môre asseblief broodjies straam bring werk toe nie. Die universiteit gaan nie vir u bel om te sê hy het hokkie oefening nie. So ons begin daai drills al op Boys Eye vir hulle leer op 'n jong ouderdom. So met D6 praat ons met u en die res van die afkondigings word vir die leerders direk gegee. Our social media, we're the second most active followed social media platforms, Facebook and Instagram, of all schools in South Africa. And it's not a competition. Maar mense lees as jy vir hulle iets gee om te lees. So as jy 'n kansie het, en ek wil nie nog kykers werf nie, gaan kyk gerus, all our results, all the activities, binne sport, buite sport, jy kan dit volg daar op Facebook en Instagram. Grey College was tot onlangs nog groter gewees op Facebook, maar ons is by hulle ook verby, en dis nie 'n kompetisie nie. Then we're very fortunate to have taken hands from our side, the Paul Boys Eye TV team with Supersport Schools. Jy kan al ons aktiwiteite daar volg. Ek het gedink ek sal daai kan lees. Jip, ek kan. Verlede jaar as 'n voorbeeld is daar 68 van ons rugbywedstryde uitgesaai op Supersport Schools. Dit het gelei tot so 851,000 unieke kykers, because you need to register. So daar's nie duplikate dat jy 10 keer gekyk het nie. Indien 'n borg daai ligtyd sou wou koop, sou dit hom so 800,000 rand, 6 miljoen rand gekos het. All I want to say is, we've got a very strong TV support, ons sosiale media loop so stroop, en u word ingelig gehou op D6 van alles wat gebeur. Maar kom ons roep 'n bietjie nader ons fantastiese HJS Kantare onder leiding van juffrou Marissa von Molendorf. For the
Ek's Francis Breers. Ek's 'n koshuisleier. Ek het 'n A gemiddeld. Ek speel F-span rugby. Ek doen waterpolo. Ek doen stoei en ek het kodering as 'n ekstra vak. Hier by Boys High doen almal hulle deel. We see we have 5 hostels, 5 boarding houses, 5 koshuise. Ons is ook bevoorreg dat ons elke dag 4 busse het van El Joshua wat inry. Hulle ry van areas soos Jeanlow, Vierlanden, Protea Hoogte, Oude Westhof en hulle ry in die middag 2 busse terug, die nie sportbus net na skool en die sportbus bietjie later. Maar kom ons luister 'n bietjie na meneer Nollies de Vries, adjunkhoof oor akademie, meneer de Vries. Reg goeienaand, ma's, pa's en dan die graad 7 seuns wat die eregaste vanaand is. Ek gaan vinnig oor die akademie praat, maar ek dink ek kan nie vir u verveel met baie statistiek nie. Ek gaan sommer net so 1 of 2 goed noem. Waarvan die belangrikste is, die van julle wat dalk nie geweet het hier, is dat 'n enkel geslagsskool die beste skool is vir 'n seun en dogter se akademiese vordering as dit op hoërskool kom. So dalk van julle twyfel dalk in wat ek nou gesê het, julle kan dit gerus gaan naslaan in statistiek wat beskikbaar is in alle sosiale media en verslae wat uitkom. As jy in die koerante kyk, dan kan jy jouself dalk misgis. As jy sien daar is van die skole wat byvoorbeeld meer A's het as 'n Boys High. Maar as jy die meisiekinders elimineer op die foto sal jy sien dat Boys High by verre meer A's het as 'n gemengde skool se seuns. Ek noem dit net want ek sit vanaand ook hier met 'n seun hier, ek hoop hy is nog hier wat graad 7 is. So ek moet ook dieselfde besluit neem waartoe ek my seun gaan stuur. En dis hoekom ek weet uit 27 jaar se ervaring hier by Boys High, wat bied Boys High vir seuns. So die keuse is vir my baie maklik. Ons is baie trots op laas jaar se uitslae van die matriekklas. Ons het ek het eintlik opgedeel in 3 kategorieë, so almal gaan eintlik baie goeie nuus kry nou. 36 seuns het A gemiddelds gekry, het 'n klas van 178, dit gee vir jou so 20%. So jou kans dat jou kind 'n A gemiddeld gaan kry in matriek is 20%. Nou vir die middelklas manne, goeie nuus, die gemiddeld van die matriekklas is elke jaar so by die 70%. So gemiddeld kan jy 70% vir al jou vakke saam kry. En dan goeie nuus vir die manne wat nou nie so sterk in akademie is nie, maar wat op ander goed dalk meer konsentreer. In die afgelope 27 jaar is daar meer as 4500 seuns wat geslaag het en net 4 gedryp het. So jou kans is baie goed as jy hier gaan aankom, dat die matriek gaan voltooi hier by Boys High. So dames en here, die feit van die seunskool moet 'n groot rol speel in die keuse. Want die toekoms vorentoe gaan dit net meer en meer wees, daar waar dissipline aan die orde van die dag is, daar gaan die akademiese prestasie plaasvind. Dit gaan vir ons die volgende 5 jaar gaan dit realiteit word. So ek wil graag aan die voorstel Adrian de Villiers. Daar sou niks druk op Adrian nie, maar Ulrich Leroux het 2 jaar terug hier gestaan. Hy was toe nommer 1 in Suid-Afrika. Kenneth Jansen het laas jaar hier gestaan. En nou Adrian is ons nommer 1 seun in graad 11 laas jaar gewees met 'n 96,8% gemiddeld. So hopelik kan ek die volgende jaar weer dieselfde sê Adrian, maar niks druk op jou nie. Ons luister graag. Goeienaand dames en here. Die akademie by HJS se kernfokus volgens my opinie is nie om A's na te jaag in die eindeksamen nie, maar eerder om leerders voor te berei vir die wêreld daar buite, om 'n positiewe verskil in 'n negatiewe wêreld te maak. Benewens die visie bied HJS steeds aan elke leerder die omgewing om tot die beste van sy vermoë te presteer, deurdat die onderwysers almal hoogs gekwalifiseerd is en baie jare se ondervinding het, en boonop dit word gratis verrykingsklasse na skoolure weekliks aangebied en nog vele meer. Die resultaat van leerders se akademiese prestasie is dus afhangend van hul ingesteldheid en gretigheid om te wil leer. Boys High maak ook voorsiening vir belangstellings in verskillende loopbaanrigtings. Die skool beperk nie leerders tot vaste vakkombinasies in graad 10 nie, maar gee hulle die vrye keuse om enige 3 van die 12 keusevakke te kies. HJS stel dus al leerders in staat om enige graad te studeer na skool, dis nou as die minimum vereistes natuurlik behaal word.
As 'n graad 12 Boys High leerder kan ek met alle eerlikheid en gerusheid sê dat ons onderwysers uit hul pad gaan om vir die individuele behoeftes van elke leerder om te sien. En dit is wat ons skool uniek maak. Dankie. Meneer De Vries, wat dan ook hoof is van die rekenkunde fakulteit, sê net, hy het vergeet om te noem dat ons rekenkunde fakulteit dan 'n verjaar ook nommer 1 in die land was met die prestasies wat behaal is. Baie geluk. Robert Harris, you here? Please come forward. We're going to listen to a grade 8 learner. He spent two months to prepare. I'm joking. Robert, ons luister graag na jou. Praat jou hart uit. Goeienaand, dames en here, meneer Swart en hopelik toekomstige boysaiers. Glo dit as jy wil of nie, maar ek het skaars 'n maand gelede hier by Boysai as 'n onsekere graad 8 begin. Ek is ook een van Verda se inwoners. Ek wil graag met u deel hoekom ek Boysai gekies het. Dit het alles begin op 'n Opedag soos die een wat u tans bywoon. Ek het onmiddellik geweet, hiervan wil ek deel wees. Hier het al vanaand 'n paar keer gehoor, maar by Boysai is hier plek vir almal. Maak nie saak wie jy is of waar jy vandaan kom nie, hier's 'n plek vir jou. Jy kan ook alles doen wat jy wil. Daar's 'n kind in my kamer wat A-span cricket speel en hy doen nog ook in die koor. Boysai is nie net 'n skool wat gefokus is op rugby nie. Soos jy kan sien, is ek nou juist voorry materiaal nie. Die seun gaan nie baie vinnig kom waar hy inpas. En na die doop, ek bedoel die graad 8 kamp, het ons geweet, we were at the bottom of the food chain. After the first week here at Boysai, we were taught how to show respect to others, how to treat a lady correctly, and to greet everyone and everything like true gentlemen. Another reason why I chose Boysai is because it's not just another only boys' school, it's a family. Here's why. At this year's free inter-house athletics, I decided to run the 3,000 meter. I came dead last. Despite that, every other boys in the pavilion, including the matrix, were cheering me on as if I was about to win. I would like for you to remember only this one thing tonight. In the words of Winston Churchill, success is not final. Failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. Tandem Fetabor Circulus. Well spoken, sir. Kom ons luister na nog 'n leerder. Good day all, my name is Tando Luchawekeni, commonly known as Tando, and I am a grade 11 boarding student at Paarl Boys High School. Born and raised in Kraaifontein, I now reside in Kuilsriver, and at Paarl Boys High School I am part of the RCL, as well as one of the 6 grade 8 hostel prefects called Verda. I have also been very privileged to be part of the Paarl Junior Town Council, which consists of leaders from all across the schools, the high schools of Paarl, consisting of learners in the grades 10 and 11. And at Paarl Boys High School, I've also been super duper privileged to be part of the senior rugby pre-season squad. Furthermore, what is so special about Boys High and what makes Boys High special? I feel that what makes Boys High special is Boys High, because of all the legacies before us and the rich history that has been left for us to continue. All the values as well as the cultures that have been left right on this building that have been set by the boys that have been in Boys High. So before you are a friend to another, you are a brother in blue, which means that there is no reason that you cannot help the brother next to you. So before you are a friend, you are a brother in blue, and that is what makes Boys High special. Thank you. Ek stel graag aan u voor ons hoofseun Heinrich Andrag. Geagte meneer Swart, personeel, voornemende ouers en skoolleerders. Op die 3 pilare van goeie gedrag, goeie leerlingskap en goeie sportmanskap is 'n kultuurgebou wat spesiaal is aan Boys High.
Wanneer jy vir enige boysaar vra wat vir boysaar so spesiaal maak, sal almal dieselfde antwoord hê. Hulle sal eers probeer om honderde emosies om te sit in woorde, maar op die ou end sal hulle altyd sê dat hulle dit nie kan beskryf nie. En tog is som in woorde die beste beskrywing wat jy ooit van boysaar sal kry. Inside that empty description lies endless amounts of emotion and feelings that can't be described yet, purely because the correct words haven't been invented. From the moment you enter these grounds for the first time, the aura of those historic buildings speak to you as you walk in the footsteps of legends, proud boys' eyes who cemented their names into boys' eye folklore. Jou eerste sing-songs, atletiekbijeenkoms en rugbywedstryd op Brugstraat is oomblikke waar jy later sal terugdink en sal wens jy kan teruggaan. Teruggaan na daar die heel eerste keer toe jy die skool het saam met die eerste span gesing het en die echo's van die berge sing ons beroemde lied terug vir jou. Your first interschools. Many people from the outside will describe it as the biggest interschools in the world, but any boy's eye will tell you that it's much, much more than that. An event that united thousands of people, young and old, for they believe in the principles Paul Boys High have proudly embodied for more than a century. Die broederskap van 900 ander jong manne met blou bloed wat sal veg tot die einde vir jou om Boys High se trotse naam hoog te hou. 'n Familie waar onderwysers en leerders almal na mekaar omsien om die hoogste moontlike prestasies te bereik. And after 5 years, when you've written your final exam, you will finally understand what our famous motto really means. Tandem, fit, arbor, circulus. The twig becomes a tree. You will look at yourself in the mirror and realize that the young boy that entered these gates all those years ago is now a full-grown gentleman, ready to make the difference he wants to see in the world. Paul Boys is much more than just a school. It forms part of you as a human being. For the rest of your life, you will be guided by the Boys Eye way and will remain an ambassador for the famous blue blazer. Die Hoër Jongenskool Parel is 'n instansie wat vir 155 jaar al streef na een ding, uitnemendheid. Vir 155 jaar bou Boys Eye hulle plek waarin seuns gestuur kan word om manne te word. A place where gentlemen of the highest quality can be produced and can be sent into the world to have a positive impact everywhere they find themselves. Vandag wil ons elke liewe seun wat hier sit uitnooi om deel te vorm van 'n skool en kultuur wat altyd sal streef na uitnemendheid en outomaties ook die beste uit jou sal haal. Ons nooi jou uit na 'n 5 jaar lange avontuur waar jy waardes sal leer wat jou sal uitstaan bo die res. Avontuur waar jy enigiets wat jou hart begeer sal kan aanpak met die ondersteuning van 900 ander blou baadjies. Avontuur wat jy nêrens anders sal vind nie. Come be part of the legacy of the blue, white and blue and write your name into history. The twig shall become a tree. Tandem, fit, arbor, circulus. Ons luister dan graag na ons skoolhoof, meneer Swart. Good evening, ladies and gentlemen, and welcome here at Paul Boys High. In the music business, we say the show is not over till the fat lady sings. Around here, we say the meeting is not over till the portly principal has paraded his praatjies, which is now. It's lovely to see such a lot of people here, you guys can relax at the back there. I still need to do a lot of talking before we get there. So, but the point I'm trying to make for you as parents, if you did go to the trouble to come here and listen to us and go to see all these open days, at least you should have some voice in where your son goes to for high school. And please, like Mr. Erwe said, we're not trying to tell you to by necessity enroll your son here. I'm just saying that you as a parent would never have your son run your monthly budget at home, and certainly the choice of a school is much more important than that. So the main problem that we're battling with at the moment here at Paul Boys High is seeing that we're only a medium-sized boys' school. We can only take so many people. It's an old buildings, old school. It's a so-called 9/11 factor. It's boys who apply here between grades 9 and 11, and they normally strong applications, and then I haven't got room for them, and then I ask the parents, why did you not apply here in grade 8? I might have been able to make a plan then, and then they say, nee, dit was my kind se keuse, en dan sê ek wonder wie maak jou skoene vas in die oggend. Regtig. So, ladies and gentlemen, welcome to Paul Boys High. It's the place, dis die plek waar selfs die eekhorinkies van 'n ander stofasie gemaak is. En as jy wonder wie slaan die gitaar hierso, nou weet jy,
Ons is teen aan die berg, so ons gebruik baie keer arende in ons, wat is daai pragtige woord, retoriek, want wat doen arende? Hulle vlieg in die eerste plek, en dis wat ons seuns leer, en soos ek aangaan sal jy agterkom waarvan praat ek. Ons leer ons seuns om die hoë grond, die morele hoë grond altyd op te soek. En finally, ek hou van hierdie in Aquila non muscas captat, die van julle wat nog Latyn gehad op skool, arende vang nie vlee nie around here, we don't sweat the small stuff, we got bigger stuff to look out for. En ons seuns vlieg regtig. Waar is Bernard Leiger? Ek dink hy is daar agter. Hy man het sopas sy private pilot's license ook voltooi. Hy is nou nie op daai voete nie, maar dit was manne wat voor hom gekom het. Kom ons praat 'n bietjie oor die hoë grond. Daai ou se naam is Daniel van Lingen, kom ook van Namibië af. Hy het daar sopas gespeel vir die Namibiese onder 19 span. Hulle het so 3 jaar terug iets fenomenaal reg gekry. Hulle het die Suid-Afrikaanse span in die Wêreldbeker geklop wat die vorige jaar die kampioen was. En Daniel van Lingen kan die bal nogal moker, nee. Hy's hele paar balle wat seker nou nog aan die boulevard lê wat hy daar neergesit het. En so bat hy toe, baie goeie Suid-Afrikaanse bowler teen hom. Die bowler appeleer vir 'n caught behind. Die umpire sê niksie want hy het niks gehoor of gesien nie. Daniel van Lingen steek sy bat onder sy arm en hy stap af. Vriende is baie kwaad vir hom, hy sê dis 'n crucial time in the match. En hy sê die volgende, die skool waar ek was, een ding wat ek geleer het is, be truthful. Be truthful. Look for the moral high ground. Ek dink julle kan self dink waar Daniel van Lingen in die skool was. This is our motto, I can, I will, it's the end of the story. So maklik soos dit. Dit is waar ons praat van as ons ons seuns leer vlieg. This is what they must understand if they're going to come here. Like Eleanor Roosevelt said, I'm going to show you all of it, small minds discuss people. Yeah, and a lot of small minds around, I can tell you that, especially when we lose interschools. And average minds discuss events, but great minds discuss concepts, and this is what we do here. We talk about concepts like the prime focus of Paul Boys High, which is to send into the world young men who know that it's their job to make a positive difference in a very negative world. En ons doen so op baie verskillende maniere. We talk about the 5 principles of gentlemanship. I'm not going to bore you with all of this now, but presentation. In other words, what do you look like as a gentleman if you go into the outside world? Introduction. How do you introduce yourself? There's a difference between greeting men and greeting women, and you have to understand that. Action selection. A gentleman does not what he wants to do, but what needs to be done. Making of a positive difference and respect all and fear none. 3 tradisies van die skool. Oudstudente sal meneer Tom Engela herken vir hierdie goeie leerlingskap, goeie sportmanskap, goeie gedrag. And the 3 R's, respect for others. That doesn't only mean other people. It means your fellow planet dweller. In other words, trees, animals, everything on this earth that God was so good to have endowed you with. Respect for yourself and responsibility acceptance. Ons leer dit vir ons seuns van kleins af. Hulle almal vang dit nie altyd nie en hulle ouers vang dit nie altyd nie, maar jy is die ou, liewe seun wat moet staan en sê meneer, ek het dit definitief nie gedoen nie. Kom, luister na my en ons sal luister na jou of jy gaan sê, "Yes, dis dit. I accept my responsibility. I did it." Maar moenie aankom met jou mamma en jou papaatjie in 'n prokureur nie. It doesn't work for us. Paul Boys is a place for eagles. It's a place for tough people. And I'll show you what I mean. Ons doen dit alles met balans, of ons nou meisies uitneem, of skilderklasse neem, en of ons nou lekker speel by die skool, en 'n tannie help van Paul Roos om haar kar om te ruil, omdat die ander seuns dit nie self doen nie. En ons weet wanneer ons formeel moet wees, en wanneer ons toesprake kan maak, en soos julle sien, ons leer die manne van kleins af om dit te doen. Ons besef dat die akademie is opperbelangrik. As ons toer ergens heen, ons op 'n vliegtuig, dan leer ons maar 'n bietjie, is die heilige waarheid. Ons het al baie keer opgegaan Willeklawer toe, en dan speel ons die volgende week Grey. Dan bly die ouens agter, die eerspan bly agter by Jacobsdal, die Landboudal skool, en hulle kry daar hulle lesse, ons gee klas en leer. En dan natuurlik, hierdie 2 manne se geskiedenis ken julle.
The most important thing is you must become a part of it. You must become a part of Paul Boys High. The organization must work for you. And if it doesn't work for you, then that doesn't mean there's anything wrong with you. It just means that this is not the place for you. But if it does work for you, like it worked for my son, and here I speak as a parent, it'll be a life-changing experience. Ons sê, ons skiet altyd hoor. Hy man daar, Dani Obermeier, veldskietkampioen, hy kan vir jou uithaal oor so 1 kilometer in rowwe terrein. Is die type ou vir wie jy sê, seun, doen jy nou maar jou huiswerk op jou eie tyd, hoor, moenie laat meneer vir jou plan nie. En daai man, kan julle sien, was definitief in Boys High gewees. High expectations, ons leer hierdie jong katte om die leeu in hulle self raak te sien. As David Malan dit nie in homself gesien het nie, sou hy waarskynlik nie nou die beste kolwer in kort formate van die game cricket wêreldwyd gewees het nie. Eddie van der Walt, as hy dit nie in homself raak gesien het nie, by the way, ek weet nie wie geweet het nie, Eddie het 2 jaar lank eerste span gespeel by Boys High, in 2007, 2008 sou die loskakel, in 2009 heel agter, en dan natuurlijk was 'n groot vriend Frans Malherbe, is 'n jong man daar, die Overberg, dit nie in homself raak gesien het nie, dink ek nie sou hy daar gewees het waar hy nou is nie. En dan, volgende beginsel van Boys High, indien dit moeilik gaan, dan braai ons. Ja, nee, ons nie sukkel, jy moet enigiets sê. En ek wil net ietsie noem daarom, ons braai nie altyd nie, julle weet dit, maar ons motto hierso is, geen Boys Higher behoort ongelukkig te wees nie. Julle het geluister net wat sê mevrou Jansen van Rensburg, ons het stelsels in plek hierso, graadhoofde, koshuisvaders, vakhoofde, op die ouende die adjunkhoofde, senior bestuurspan skoolhof, en as jy regtig nie gemaklik voel om met een van daai te praat nie, dan gepraat jy met iemand vir wie jy wel gemaklik voel, maar praat moet jy praat. Dis wat jy moet leer hier van die begin af. A gentleman stands up for himself, he takes his boots and he puts it on and he hits the road, doesn't matter what happens. Gedrag, julle sien Boys High se matrieks, hulle is daar in junior old boy drag, en hulle gaan dit vir 5 jaar dra, na 5 jaar dan kan hulle 'n span inskryf vir die old boys rugby, en hulle kan dan die oudstudente uniese diner op die Vrydag aand voor die interskole kan hulle ook bywoon. Hulle sit gewoonlik so half in 'n tent daar buite, want hulle is nog 'n jong manne, en soos hulle ouer word, soos kan hulle inskryf. Junior old boy drag dra ons as ons die matriek uitslaag kom afhaal. Dis ons eerste uitstapgeleentheid as junior old boys. Ons kom nie net hier aan in plakkies en jeans wat die wêreld vol hang, en somme oor die algemeen onnet nie. Gentlemanship, of course. Ek wil gou vir julle ietsie wys. Hierdie ou se naam is Elof Vermeulen. Hierdie foto lyk baie sketchy, né? Dit kom uit 'n video wat geneem is van Elof Vermeulen so 2 jaar terug. Elof Vermeulen stap in uit die Greystraat. Hy sien sy ou tannetjie langs die pad wat sukkel, die karre jaag heen en weer, en hy weet, sy gaan nie van op haar eie oor die straat kom nie. Sonder om te dink, gryp hy haar en hy help haar oor die straat. Iemand sien dit gebeur en neem die hele episode af op video. Daai video gaan binne sekondes wêreldwyd. And that's a worrying factor, isn't it? Because in a time not so long ago, in a place not so far from here, every young man the age of Elof Vermeulen would have done that as an automatic reaction. Why is it strange now? So remember what I said about the why of Paul Boys High. If you've ever read that book by Simon Sinek, start with why. Die kultuur, die organisasiekultuur hierso raak vir mense ongelooflik belangrik. And I think that's where the 9/11 problem comes from. Ons sou altyd die oog op God. Ons sluit niemand hier uit op grond van enige godsdiens nie, maar ons sou altyd die oog op God. Ons is daaroor skaam en ons vra vir niemand om verskoning nie. En dit is soos ons rol. Dus as jy al daai goed aan mekaar sit, dan kry jy Boys High, hoor jy ons skoolparel. I want to end off with the following. I said to you, it's a place for tough people. Only the tough will be enough. Daai foto's geneem tydens ons matriek, oorslaap, aand en dag. Julle sal vind met die matrieks is daar baie goed wat afgesluit word. Your 5 years is sort of ended in the correct way. Daar waar julle net gesien het, die ouens raak in die banier. As jy in graad 8 hier inkom vir eerste vergadering, raak jy aan die banier. En 5 jaar later, as jy uitstap in die matriek uitstap dag, dan raak jy ook daaraan.
As jy inkom, gaan jy op 'n 2-dag kamp en dan sluit jy af ook met 'n 2-dag kamp. Neil Hansen, man ook daar die noorde van die provinsie uit. Nou he's a tough boy. He's a tough boy from the countryside and he's our champion for pulling that bucky there. Definitely so, but look here. You want to talk about tough. This oak's name is Liam Relling. Came here, he was on the spectrum of autism. I'll never forget. He sat right there at the back. He had a prefect who looked after him very well. He used to sit here without any expression on his face, and suddenly he would get up and walk out because it would all get too much for him. That man left here. You want to talk about tough? That's tough right over there. He left here at the end of 5 years. He can apply himself in any situation now. He understands a lot of things about the world, academically strong, and he makes beautiful music. And not many people can say that. Dames en here, ek is by die einde van my praatjie. Ek wil vir u baie voorspoed toewens met die keuse van 'n hoërskool vir u seun. I want to wish you that you make the right choice. I know I did. Thank you very much. Have a great evening. Bernard, julle kom weer terug op my skyfies, dan vaar ek. Nou, voor ons afsluit met die laaste video, uit die aard van die saak, kon ons dalk as personeel en leerders mooi dinge oor Boys High sê, maar kom ons luister, wat sê mense wat nie in Boys High is nie, en onthou, uit die mond van die suigeling sal jy die waarheid hoor. Jy gaan eers Eikestad toe, dan gaan jy toe. En dan gaan ek na Boys High. Nee, Boys High is te ver. Hoekom huil jy? Maar Boys High is ver, is so nou by mamma. Nee, maar na Eikestad gaan jy Boys High toe. Nou, daar het julle dit. En dan is skool nie te ver van ons nie, toevallig ook daar waar die seentjie rondgery het. They've got in their hostel, they have a billboard stating the following: if you date a Boys High, raise your hand, and if you don't, raise your standards. Daar is die bord. Dan, om af te sluit, as jy enigiets vanaand gemis het, of jy buurman, buurvrou, man, vrou kon nie kom nie, gaan gerus na ons webtuiste. You will see the open day a bullet at the right top hand corner. There you'll be able to show them the full virtual tour that you've done, as well as the whole recording from Boys High TV. Met ander woorde, jy hoef niks te mis nie. And if all else fails, maak gerus gebruik van die e-posadres opedag@paarlboyshigh.org.za. Die laaste video gaan ek nou speel. Onthou dat ons personeel na die tyd hier sal wees vir enige vrae. En baie dankie dat jy moeite gedoen het. Kom ons kyk die laaste videoetjie. The far-famed rock of granite grey stands a school, the best of people say. Boys that used to train and educate, moral men to real for church and state. As we stand pondering our role in the era of even greater globalization internationally and more radical transformation internally, we would like to focus for a brief moment on the school neath the far-famed rock of granite grey, a school the best, all people say. Alma mater thou shalt stand, supreme and great for all the rest, highly honoured, glorious and blessed. Paarl Boys High.
Baie dankie aan al ons sprekers, veral u meneer Harris. Thanks to our technical team. Bernard, you were brilliant. En baie dankie dat u kom luister het, veilig huis toe reis.